Met geleentheid vertel 'n vriend vir my dat hy by 'n man was wat vir hom gebid het en daarna vir hom gesê het dat die Here vir hom sê dat hy in Afrika sendingwerk moet doen. Hy vertel dit natuurlik toe vir sy mentor en sy mentor sê toe vir hom: "Maak jy net seker dat jy daai man wat dit vir jou gesê het, saam met jou Afrika toe neem sodat hy ook vir jou kan sê wanneer jy moet terugkom." Ons het nie nodig dat ander mense vir ons moet sê wat God se begeerte vir ons lewens is nie. Want God praat self met ons. Wat wel gebeur is, nadat God reeds in jou hart die begeerte vir iets gesit het, sal hy iemand anders gebruik om dit aan jou te bevestig. So ja, God praat vandag nog direk met ons deur sy woord en bevestig dit dan deur ander mense.